Ons is hier met een van Blanco United se coaches. Hier op 'n Maandag aan, sê gou vir my, moeilike begin tot die seisoen van 2025. Hoe draai ons hom om? Attitude, definitief. Attitude op en van die oefenveld af. Ons moet leer om hy laaste 'n paar minute van die game, want dit is waar ons het altyd verloor. Hy laaste 20 minutes. Ons moet leer om hy 20 minutes terug te kry. Somewhere, somehow. En hoe maak ons dit reg? Dink jy is 'n playing group probleem of is dit attitude of switch die ouens net mentally af vir die laaste 20 minute? Mentally switch hulle af. Laaste 20 minute switch hulle af of ons begin te gemaklik te raak met die telling. En vir my is hy 'n groot probleem. Ons het gesien ons kan 'n hoë tempo game speel van A tot C span. So dit sê vir my fiksheid is nie 'n probleem nie. Wat sal jy sê, hulle praat in Engels van klinies, of die Afrikaanse woord is klinies. Dink jy ons is nie klinies genoeg om games te kill en toe te maak aan die einde nie? Beslis, beslis. Dis soos ek weer sê, dit gaan alles maar mindset moet ons reg kry. Ons moet kyk om hy laaste sê 20 20 na 30 minute toe moet ons probeer kill. En dan moet ons maar net, alles gaan terug na die basics toe. Kom ons kry dit reg. Asai, dankie, coach.